Dankie dat jy vanoggend ook inskakel by hierdie online diens. Nou ek wil vanoggend graag met jou 'n vers deel wat handel oor redding en God wat hier praat. Hy sê in Jesaja 43, ek het verlossing aangekondig. Ek het eers gesê wat ek gaan doen en julle toe gered. Hy sê geen vreemde God kon dit doen nie. Julle is getuies dat ek die enigste God is, sê die Here. So kom ons bid saam voordat ons dan ook in een tyd van aanbidding en sang ingaan. Hemelse Vader, baie dankie dat ons die voorreg het om vanoggend ook net te kan sing van die heerlikheid dat ons gered is deur U. Dankie dat ons die voorreg het om te kan sing van God wat aan ons belang stel, wat ons kom red het uit sonde uit, wat ons kom verlos het uit die graf uit, dat U kom vir ons lewe gee. Ons eer U daarvoor. Dankie vir die voorreg wat ons het om te weet dat daar is hoop ander kant te graf, dat ons kan opstaan, dat ons lewe kan geniet, dat U ons kom verlos het. Ons eer U daarvoor. Mag ons in hierdie dag U kom verheerlik, wanneer ons nou ook gaan sing en wanneer ons U gaan verheerlik in sang en aanbidding. Ons wil het doen vir U. Ons eer U in Jesus naam. Amen. Kom ons eer die Here met dit wat ons in ons harte het en ons sing saam met die aanbiddingsspan. So geniet dit saam met hulle. There is a river of gladness that pours from Emmanuel's veins. The sun was plunged beneath the flood and God saved. Since then I walk in forgiveness. All of my guilt was erased. The chains of the past are broken at last. I got saved. Oh, I got saved. I'm undone by the mercy of Jesus. Restored and made right.
Goeiedag, baie welkom ook van my kant af. Dankie dat jy vandag inskakel en saam kyk na hierdie online erediens. Ek begin vandag met een paar gesprekke oor die lewe van Habakuk. Baie interessante karakter, een profeet. Habakuk is een van die 8 van die 12 klein profete wat ons van lees in die Oud Testament. 12 klein profete waarvan die boek Habakuk een van hulle is, die 8ste van daardie sogenaamde 12 klein profete. Hy het geleef ongeveer 600 voor Christus en baie interessant as jy gaan kyk na Habakuk en sy rol en funksie. Jy sien die rol van 'n profeet was gewoonlik dat 'n profeet het 'n boodskap van God ontvang en dan hy met die volk gaan praat namens God. Hy die boodskap gaan oordra aan die volk. Habakuk is 'n bietjie anders. Habakuk praat nie namens God met die volk nie. Hy praat namens die volk met God. Is 'n bietjie anders, nie? Hy praat nie namens God met die klomp mense nie. Eerder met God namens die mense. Nou net 'n bietjie agtergrond van wat hier gebeur. Koning Joakim het regeer. Hy was die koning op die tydstip en dan val die Galdeers hulle binne en hulle oorwin hulle en sy seun omtrent 18 jaar oud word nou koning. Die koning het gesterf, sy seun word koning en hierdie jong man, hy is die wit vlag en hy sê vir die Galdeers, kyk, ons gaan nie terug beklei nie, ons wil nie oorlog maak nie, vat ons stad, vat ons mense, vat ons vee, ons hy is die wit vlag. En dit is in hierdie tyd wat Habakuk die profeet is en hy het worstel met God hieroor, oor die feit dat die wrede nasie hulle binneval en al die onreg met hulle gebeur. En Habakuk vra dieselfde vraag as wat ons vra vandag 2600 jaar terug, vra hy dieselfde vraag as wat baie van ons vandag vra. En dit is iets van, Here, hoekom het u toegelaat dat dit met my moes gebeur het? Here, hierdie krisis, hierdie uitdaging by die werk of by die huis, hoekom het u toegelaat dat dit gebeur, met my moet gebeur? Ek verstaan dit nie, ek sien nie die sin daarin nie. Jy sien, Habakuk vra 2600 jaar terug, presies dieselfde vraag as wat baie van ons vandag vra. Nou wat beteken Habakuk? Wat beteken sy naam? Dit is iets van om vas te gryp en te omhels. Nou ons sien sy klag teenoor die Here hier in hoofstuk 1. Ons lees daarvan in vers 2 tot 4. Here, hoe lank moet ek nog roep om hulp? U luister nie na my nie. Geweld roep ek baie hard, maar u red my nie. Waarom laat u my die onreg en die ellende om my sien? Waar ek ook al kyk, sien ek vernietiging en geweld. Ek is omring deur mense wat daarvan hou om te stry en te beklei. Die wet het sy krag verloor en is onbruikbaar. Reg sevier ook nie in die howe nie. Daar is baie meer goddelose mense as die wat reg doen. Daarom is die regsuitsprake verdraaid. Jy moet verstaan dat die lewe is nie soos 'n Hollywood blockbuster nie. Het jy al gekyk na hierdie flieks? Nee, ek wil, alles begin goed en dan is daar dan loop alles weer skeef, alles het goed begin, alles loop skeef en dan in die middel van die verhaal, die story, die fliek, as daar nou hierdie groot probleem is, dan kom daar 'n held na vore en hy het al die oplossings en aan die einde is almal weer gelukkig, alles binne 90 minute. 'N wonderlike begin, groot probleem en dan 'n wonderlike einde en almal is weer gelukkig en daar's 'n pragtige einde aan hierdie verhaal, aan hierdie fliek. En weet jy, baie keer dink ons dat die lewe, ons lewe is soos 'n fliek. Is alles moet binne 90 minute uitgesorteer kom. Ons het 'n krisis en ons soek die antwoorde binne 90 minute. Ons voel die oplossing moet nou kom. Ek het nuus vir jou. Die lewe werk nie so nie. Die lewe word nie net in 90 minute opgelos nie. Krisisse kom nie
in 90 minuten opgelost in jouw leven nie. Jij verloor jouw werk. Jij bid en jij vertrouwt die Here vir sy voorziening. En dan stuur jy jou CV's uit en jy wacht maanden voordat jij eerst weer werk krijgt. Jy sit by die dokter en die toets is teruggekom en hy sê vir jou, die uitslaa is nie goed nie. Dit is kwaadaardig, die gewas is kwaadaardig. En jy beklei hierdie kanker met alles in jou, met die chemo. Jy vertrouw die Here vir een wonderwerk, vir genezing. En het gebeur. En jy is dankbaar teenoor die Here. En dan een paar jaar later is daar een pijn en een ongemak. En jy hoor maar net weer, die kanker is terug. En jy verstaan dit nie. En weet je, dit is dan wanneer mensen naar jou toe komen en vir jou sal sê, ach weet je wat, alles sal okay wees. Jy moet net die Here vertrou, moet nie bekommerd wees nie, weet, bid net harder, just let go and let God, en ek weet, hulle bedoel het goed, maar het is dan, in daardie tye, wat het vir jou voel, jy wil maak soos die Bybel sê, jy wil hulle die hande oplê in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees, okay, jy wil het nie hoor nie, want niks maak vir jou sin nie, jy het meer vraag, as antwoorde. Jy verstaan het nie. En jy wonder by jouself, Here, maar hoekom? En weet jy wat is die ergste van alles? Jy weet, die Here kan ingryp. Jy weet, hy kan jou genees. Jy weet, hy kan die deurbraak stuur. Jy weet, hy kan vir jou die werk gee wat jy so nodig het. Maar hy doen dit nie. Daai werk kom nie. Die genesing kom nie. Jy weet die Here kan, maar hy doen het nie. En dit bring groot frustratie by een mens. Dit maak dat jy meer vrae het as antwoorde. En dit is precies hoe Habakuk gevoel het, 2600 jaar terug. Maar die Here antwoord om, en kyk wat antwoord die Here om in vers 5. Die Here het geantwoord, kyk na die nasies en staan verbaas. Let op en staan verstom. Ek doen iets in jou leeftijd, iets wat jy nie sou glo as iemand anders jou dit vertel nie. En Habakuk voel uiteindelik, die oorwinning is op pad, God het geluister, hy het my gebed verhoor, hy sien die ongeregtigheid raak, hy sien sy volk raak. Maar het gaan aan, God gaan aan. Hoor wat staan in vers 6 tot 7, die volgende vers. Die Here sê, ek laat toe, dat die Galdeërs die nieuwe wereld mag word. Hulle is wreed en gewelddadig, een nasie wat die wereld deurkruis, om ander se woonplekke af te neem. Hulle is bekend vir hulle verskriklike wreedheid. Hulle doen net wat hulle wil en niemand kan hulle keer nie. Ek dink dis hier wat Habakuk dink by homself, ek kan nie glo wat ek hoor nie. Ek bid, ek vertrou die Here, God sê, hy gaan iets doen vir ons, en die volgende oomblik sê die Here, hy maak die Galdeërs, die vrede nasie, hulle vijande, maak hy een wereldmag. En kyk wat is sy reaksie, wat is sy reaksie hierop? Hy moes gedink het, en jy tel het op in die verse, hy dink by homself, Here, gee u nie om nie, dit lyk nie of u ons omstandighede wil verander nie, u kan dit doen, maar u doen dit nie, en hy het die worsteling in hom, Here, maar hoor u nie, sien u nie raak nie, u kan ons omstandighede verander, maar u doen dit nie, en Here, hoekom wil u dit nie doen nie, u sien hierdie ongeregtigheid, hierdie wreedheid, hoekom gryp u nie in nie? Nou ons sien, talle ander kere in die Bybel, hoe ander mense ook met worsteling in hulle gesit het, geworstel het met die Here oor goed in hulle lewe, ongeveer een derde van al die psalms gaan oor waar skrywers moeilike vrae vra oor ongeregtigheid en die feit dat hulle vrae het en God gryp nie in nie en hulle het vraag moeilike vraag, ons lees daar in Psalm 73 vers 2 tot 5, dis een Psalm van Asaf, hy skryf, maar my voet het byna gestruikel, ek het my vastrapplek byna verloor,
want ek het die verwaandes beny, die goddeloses, se voorspoed het ek gesien. Hulle het geen leiding nie en is vet en gezond. Hulle het nie sorge soos sterflinge of teespoed soos ander mense nie. Jy hoor sy frustratie. Jy hoor Asaf sy frustratie. Hy sê, Here, ek kyk na die, verwaandes en Here, ek sien hoe goed het met hulle gaan. Hoekom moet het goed met hulle gaan en het gaan sleg met goeie mense. Dit voel vir my, kyk ons mis. Hoekom, Here? Ek dink aan iemand soos Jeremia. Hy is een jong man. Hy is ongeveer 17, 18 jaar oud en die Here kom na hom toe en hy gee vir hom een boodskap vir die volk. Is nie een makkelijke boodskap nie, maar die Here sê vir hom, gee hierdie boodskap vir die volk, moenie bang wees nie, ek sal met jou wees, Jeremia. En hierdie boodskap is die volgende. Hy sê vir hulle, omdat julle God vergeet en nie luister na hom nie, omdat julle die weduwees en die armes en die wat nie vir hulle self kan sorg nie vergeet het, gaan vyandige nasies inkom, julle vernietig en wegvoer na vreemde lande toe. En hy bring hierdie boodskap vir die volk. God sê, ek sal met jou wees, moenie bang wees nie. Wat gebeur met hom as hy hierdie boodskap bring? Een klomp manne vat hom, hulle slaan hom byna dood, en dan vat hulle hierdie jongman, gooi hom in 'n ou put, en hulle los hom daar in die donker, en in die modder, om dood te gaan, van die honger en die dors, daar sit hy. En dan vat hulle hom, later, en hulle sou by die stadspoort te sit, om gespot te word, waar allemaal wat die stad kan binnenkom, om kan slaan, en op hom spoeg, en hom beledig. En hoor wat sê hy, en uit die worsteling, hoor wat sê Jeremia, hy sê, Here, u het my omgepraat, en my laat ompraat, u is baie sterker as ek, u het my oorweldig, nou bespot hulle my heel dag, almal lag vir my, as ek praat, moet ek elke keer net uitroep, geweld en vernietiging, die boodskap wat die Here vir my gegee het, veroorsaak dat almal my aanhoudend spot. Hy gaan aan in vers 14 en 15, hy sê, ek verwens die dag wat ek gebore is. Mag niemand my geboortedag ooit as gelukkig beskou nie. Ek verwens die dag toe iemand vir my pa die nuus gebring het, geluk, jy het 'n seun. Jy sien, jy hoor hierdie jongman se groot worsteling. Here, hoekom ek? Hoekom het dit met my gebeur? Jy sien, die realiteit vandag is, die lewe het sy op en sy afs. En partymal is jy bo en partymal is jy hieronder. Partymal is jy bo op die berg en alles gaan goed, maar daar is ook tye wat jy hieronder in die dal van doodskade wees. Jy is nie altyd net bo nie, jy is soms ook onder. Bo, hoe lyk bo, hoe lyk jy op die berg? Daar is oorwinning, dit gaan goed met jou. Alles gaan goed, gaan gezond, jy is gezond, gaan goed by die huis, gaan goed met die kinders, die finansies, kan nie beter met jou gaan nie. Maar dan is daar ook tye wat jy jouself hieronder bevind, laagtepunte, jy word gekonfronteer met 'n krisis, in jou huwelik, dalk iets by die werk, jou kind word siek, en die dokter sê vir jou, ons kan niks vir jou kind doen nie. Henry Blackaby praat van, as jy hier onder is, hier in die dal van doodskade weer, hy praat hier van the crisis of belief. Want wat gebeur? As jy hier onder is, dan begin jy twyfel. Dit voel vir jou, jou geloof wil meegee. Jy vra die moeilike vraag. En dit is dan wat jy een van drie dinge kan doen. Jy kan of in ontkenning leef en voorg jy alles is ok. Jy het amper soos 'n volstruis wat sy kop in die grond druk. Of jy kan jou rug draai op God, jy kan terugval, of jy kan aanhou worstel met die Here en staan op sy karakter. En as jy worstel met die Here en staan op God se karakter, dan resoneer die woorde van Jakobus 1 hier in jou binneste. Hoor wat sê Jakobus 1 vers 2 tot 4, my broers en susters, wanneer julle in allerhande beproewings beland, moet julle eintlik baie bly wees. Julle weet mos, wanneer 'n mens se geloof 'n toets deurstaan,
veroorzaak dit dat jij kan volhard. Jullie moet echter eind uit volhard. Dan zal jullie jullie levensdoel bereik en geestelijk gezond wees. Jullie zal niks kort kom nie. Hier is die ding vandaag. Ik het al geworstel. Ik het al moeilijke vragen gevra. Ik was al hieronder. Wat het vir my gevoel het, ek is in die dal van doodskaduwee, maar hier is wat ik gedoen het. Ek het gestaan op die karakter van God. Ek het geworstel met die Here, maar ek het gestaan op die karakter van God. En die lesse wat ek achterna geleer het, is dat God was net so teenwoordig in my lewe hieronder as hierbo. Hy was die hele tyd saam met my. En Habakuk doen dit, hy worstel met die Here. Hy worstel nie teen die Here nie, hy worstel met die Here. Hy vra moeilike vrae, maar saam met dit staan hy ook op die karakter van God. Ons sien dit dan, vers 12 tot 14 in die eerste hoofstuk. Hy sê, o Here my God, my Heilige, hy staan op die karakter van God. U is daar van altyd af, hy staan op die karakter van God. Sekerlik is dit toch niet die plan om ons uit te wis nie. Hy staan op Godse karakter. Hy sê, o Heere, ons rots. Hy staan op sy karakter. Hy het die Babyloniërs aangestel om ons te straf. Nou kom die worsteling, nee. Hy is te regverdig om onrecht te duld. Staan op Godse karakter. Hier is weer die worsteling. Maar is dit vir u moontlik om met gevoeligheid te sien hoe hulle ons verswelg? Is dit recht dat u stil bly, terwyl goddeloos is die verslind wat meer regverdig is as hulle? Jy hoor sy worsteling. Is ons maar soos visse wat gevang en doodgemaak word? Is ons soos kruipende insekte sonder iemand om hulle te lei? Hy staan op Godse karakter en hy worstel. Staan op Godse karakter en hy worstel. Hy vra die Here vra, maar hy staan ook op Godse karakter. En hier is ons die ding, as een krisis jou pad langskom, worstel met die Here. God nooi jou uit. Hy verwelkom jou vraag. Hy wil hê jy moet worstel. Maar hy wil ook hê jy moet op sy karakter staan. En ek wil jou vandag uitdag, moet nie in ontkenning leef nie. Moet nie terugval nie, moet nie jou rug op God draai nie. Worstel met die Here. Staan op die karakter van God en jy sal beleef, jy sal ervaar hoe hy saam met jou is, daar in die dal van doodskaduwee, maar ook op die berg. En as jy vandag voel soos Habakuk, al ek vandag vir jou sê, jy mag worstel, jy mag die vraag vra. God verstaan. Hy verwelkom jou moeilike vraag. En hy is vandag saam met jou. Maak nie saak waardeur jy gaan nie. Maak nie saak hoe jou krisis lyk nie. Het maak nie saak wat in jou huwelik gebeur of in jou kinders lewens gebeur het nie. Of by die werk gebeur het nie. God verstaan. En ons mag vra. Ons mag worstel. Maar kom ons kies vandag om op die karakter van God te staan, want hy sal alles ten goede laat meewerk vir die wat hom lief het, vir hulle wat hulle hoop in hom plaas. Kom ons bid saam vandag. Hemelse Vader, ons sien in Habakuk se lewe hoe hy moeilike vrae vra, hoe hy worstel, maar ook staan op Godse karakter. En is vir ons vandag amper ook hierdie uitnodiging van as ons deur moeilike tye gaan, mag ons vra. Mag ons worstel soos Habakuk gedoen het. Maar u nooi ons uit en u sê, kom staan ook 'n bietjie nader. Onthou wie ek is. Ek is met jou. Ek is by jou. Ek wil jou help. En ek ken die einde van jou story. Ek is by die einde van jou story. Ek is buite tyd, ek is buite ruimte. Ek ken jou story, ek ken jou einde. En as jy jou hoop in my plaas, sal ek alles ten goede laat meewerk vir jou.
So Here, vandag wil ons kom, en ons wil ons hoop in die plaas, selfs al is ons hieronder in die dal van doodskade weer, wil ons vandag kom, en in ons worsteling sê, Here, ons plaas ons hoop in, want U ken die einde van ons story, en U sal ons nie los, U sal ons nie begewe, U sal ons nie verlaat, U is met ons. Ek sê vir U dankie daarvoor, dis my gebed in Jesus naam, Amen. Ek wil vir jou dankie sê dat jy ingeskakel het by hierdie online diens. Dit was regtig 'n voorreg om jou saam met ons te hê. As jy met iemand wil contact maak, dalk wil jy saam bid, jy wil dalk 'n besoek reël met een van ons herders, contact ons gerus op ons info@kruisweg.co.za e-pos adres. Andersins contact die kantoor 011-568-0790. En dan natuurlijk, na afloop van hierdie diens, kan jy asseblief, die kinders het 'n spesiale program op die YouTube-blad en op die Facebook-blad. So gaan kyk gerus, en laat die kinders deelneem aan ook 'n spesiale program wat vir hulle uitgewerk is. Nou ja, volgende week is ook ons laaste lewendige inrydiens by ons nuwe venue op die hoek van Benoni en Queensburyweg. Dit gebeur om 9:00. Kruiskiets het hulle lewendige program tydens die inrydiens, Wegbreek, ons tieners het ook hulle lewendige program in hulle lokaal. So ek wil jou nooi, kom woon gerus daardie dienste by, bring die kinders, bring die tieners en kom geniet dit gerus saam. En dan die 1 November, ons sien so uit daarna om dan vir die eerste keer ons nuwe saal binne te gaan en uiteindelik 'n volledige diens om 8:15 en om 10:00. Het ons dan twee volledige dienste uiteindelik te hê. So ek wil jou nooi, kom deel dit saam met ons, daardie eerste dienste. Ons het voldoende ruimte vir almal, so jy hoef glad nie bang te wees om nie te kom nie. Ons gaan wel die nodige beskermingsmaatreëls toepas, sosiale afstand gaan gehandhaaf word, ons gaan jou koers vat by die ingang, die kinders en hulle situasie gaan gemeet word, noem het op, so alles gaan gehandhaaf word. Vra jou, dra jou masker daardie dag, is baie belangrik, en natuurlik, daar sanitasie maatreëls, so kom gerus, dit gaan heerlik wees om saam, as gelowiges, op daai dag die Here te dien. En dan wil ek jou herinner daaraan, Oktober maand is ons dankoffer maand by Kruisweg gemeente, so as jy wil spesifieke dankoffer gee, gebruik ons fasiliteite, die zapper funksie, die dankoffer, skryf maar net by jou inbetaling dankoffer, en natuurlik ook die EFT funksie. En ek wil vir jou dankie sê, vir jou bydra, gedurende die tyd, ons waardeer dit wat jy gee vir die werk van die Here, op watter wyse ook al, gebruik gerus die zapper funksie, die dankoffer, die EFT funksie, ons bankbesonderhede, en die zapper funksie verskyn op die skerm, soos wat jy daarna kyk, gebruik dit gerus. En nogmaals dankie, die Here seën jou op hierdie Sondag, mooi dag vir jou, tot ziens.